Goeiedag julle. Ek wil net sommer gou net vir julle almal ook 'n gebed doen. So ja, neem hierdie gebed vandag op as jou eie. Trek dit vandag aan soos wat jy 'n paadjie aantrek. En maak dit vandag jou eie. As jy hierdie gebed klaar geluister het, tik dan net asseblief in die comments amen om te bewys dat jy dit dan vandag aangetrek het en jou eie gemaak het. My liewe Here Jesus, vandag bring ek hierdie luisteraar, hierdie kyker, hierdie persoon aan die ander kant van die skerm voor U. Liewe Here, ek kom bid vandag vir elke liewe een wat in 'n stryd staan, Here. Vir elke liewe een wat vandag voel, Papa Vader, maar hoe kan ek vorentoe beweeg? Here Jesus, daar is so baie goed op my bord en dit voel net ek kan nie al hierdie goeders opeet nie, Here. Ek kan nie asemhaal nie. Here Jesus, ek kan nie eers my een voet voor die ander een sit nie. So Here, vandag kom dra ek elke liewe een wat so voel voor U. Liewe Heilige Gees, ek kom bid en vra dat U vrede bo oor elke liewe een sal kom. Here Jesus, laat U hulle sal kom toevou met U liefde, Here. Laat dit wat hulle oor worry, dit wat hulle oor gestres is, Here, hierdie berg wat voor hulle staan, Here Jesus, laat U vandag vir daardie berg sal sê, hef jou op en werp jou in die see. Liewe Here, laat dit wat hulle oor worry, Papa Vader, laat U aan daardie worry sal werk, Here. Laat U dit uit hulle hande uit sal vat, laat U dit van hulle borde af sal kom haal, Here Jesus, en laat U dit sal bewerk. Here Jesus, steek U hand in daardie situasie in, steek U hand in daardie omstandighede in. Here, reik uit na hulle toe. Papa Vader, kom voorsien aan hulle behoeftes uit U skatkamer uit. Want Here, ons weet, wanneer U voorsien uit U hand uit, Here, is dit ver bo wat ons menslike gedagtes kan dink. Here Jesus, vir elke koskas wat leeg is, kom bid en vra ek vandag laat U dit sal kom volmaak, Here. Vir elke yskas wat leeg is, kom bid en vra ek vandag laat U dit sal kom volmaak. Here Jesus, vir rekeninge wat agterstallig is, vra ek laat U hand daar sal insteek, Here, en laat U dit vir hulle sal kom inhaal. Here Jesus, vir elke gesondheid, vir elke diagnose wat uitgespreek is. Papa Vader, U is nog steeds 'n God van wonderwerke. U is nog steeds 'n God wat genees, Here. So ek bid vandag laat U hand van genesing bo oor elke vlees sal kom. Here Jesus, laat U elk van hulle kroontjie tot hulle toontjie, hulle sal kom aanraak, Here. Laat U volmaakte, volkome gesondheid en genesing bo oor hulle sal bring. Liewe Here, so kom bid en vra ek vir elke persoon wat dink die lewe is nie meer die moeite werd nie, Here. Kom vra ek laat U vir hulle sal kom wys dit is die moeite werd. Here Jesus, laat hulle vandag op hulle knieë sal gaan en hulle sal U aanroep. Laat hulle vandag U sal 'n tuiste gee binne in hulle harte. Laat U Gees binne in hulle sal werk, Here. Laat hulle nie meer die leuns van die wêreld sal glo nie, maar Papa Vader, laat hulle U woord sal glo. Laat hulle U belofte sal glo. Laat hulle U sal sien binne in hulle lewe, in hulle hande, in hulle werke, in hulle besighede, in hulle omstandighede en alles, Here Jesus. Vir daardie persoon wat vandag voel, maar Here, hoe moet ek vorentoe gaan, Here Jesus? Hoe moet ek aanbeweeg? Kom vra ek laat U vir hulle vrede sal gee. Here, laat U vandag bo oor hulle sal kom U salwing bo oor hulle sal kom plaas, Here Jesus, sodat hulle U sal voel om hulle. Laat hulle in daardie valleie van rus en sal beweeg, Here. Laat hulle met geloof sal kan opstaan en sê, ja, ek worry oor dit, maar ek gaan nie meer worry oor dit nie, want my God gaan voorsien. Ek glo en vertrou vandag dat my God gaan voorsien. Here Jesus, alles wat hulle kom weerhou van 'n gesprek en 'n verhouding en 'n afsonderlike tyd saam met U, Here, kom vra ek dat U daardie distractions sal kom wegneem, Here. Laat U 'n honger en 'n dors vir U binne in hulle harte sal kom plant, Here Jesus. Laat hulle sal gryp na hulle Bybels, laat hulle sal kom leer, Here. Laat hulle op hulle knieë sal gaan en hulle sal hulle hande in die lug en opsteek en hulle sal U begin loof en prys. My Here Jesus, vir elke liewe een wat vandag mismoedig staan, kom bid en vra ek dat U vir hulle die lig sal wys, Here. Laat U hierdie donkerte van hulle af sal kom haal, Here Jesus. Laat U hulle na die lig toe sal bring. Liewe Here, vir elke liewe een wat vandag roep, Vader, waar is U in my lewe? Vra Heilige Gees, kom bewys aan hulle U glorie, U almag, U U aanraking, Here, U liefde, U compassion, U mercies, liewe Jesus, kom raak hulle aan bonatuurlik sodat hulle vandag U kan sien in hulle lewe, sodat hulle vandag kan sê: Voorwaar, my God bestaan." Here, laat as die dag nie goed begin het nie, laat die dag bonatuurlik goed sal eindig. As die week nie goed begin het nie, laat dit bonatuurlik goed sal eindig. As die jaar nie goed begin het nie, laat dit bonatuurlik sal goed eindig. Liewe Here, kom vang al hierdie worry monsters. Kom neem dit uit elke liewe een se lewe uit en plant hulle, Here, in die tuin van rus en vrede. Dit is vandag my gebed vir hierdie luisteraar, hierdie persoon of hierdie kyker aan die ander kant van die skerm en ons bid dit alles in die heilige, kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Amen, julle. Be blessed and be anointed.